Die goedertierenheid van die Here is geweldig oor ons. En sy trou duur tot in ewigheid. Daar is nie 'n einde aan sy mercy nie 'n einde aan sy goedheid nie. Vanoggend wil ek eintlik net samevattend 'n paar opmerkings maak oor 2 tipe bedieninge wat ek sien funksioneer in die lewe, en daarom gaan ek saam lees uit 2 Korintiërs 3 uit. Ek het op die skerm vir julle gaan ons vertoon vanaf vers 6, maar ek gaan net terwyl van die konteks vanaf vers 1 lees, so jy kan luister tot ons by vers 6 kom. Ek gaan net sommer wegval en vir ons begin lees. Vers 2 gaan ek sommer begin lees, 2 Korintiërs 3 vers 2. Julle is ons brief geskrywe in ons harte, geken en gelees deur alle mense, omdat julle duidelik 'n brief van Christus is, deur ons diens berei. Net gou kom op punt. As ons nou die hele week praat oor die krag wat die Heilige Gees eintlik wil kom doen het, en dit is om die volheid van God in ons lewens in te bring, dan is dit nie vreemd om verder in die Nuwe Testament te begin inlees, dat ons nou duidelik 'n brief van Christus is tot sy diens berei nie, want die volheid van die Here Jesus Christus het nou deur die Gees gekom en in ons kom leef. Ons het vir mekaar gesê dat wanneer die Heilige Gees kom en hy kom om Christus te verheerlik en hy is op die voorgrond en hy bring Christus in jou lewe, in die oomblik wanneer hy gesien word as die volheid van jou lewe en daar 'n glorification van sy lewe is, dan tree hy op die agtergrond en Christus word vorentoe geskuif tot die verheerliking van hom, omdat jy 'n duidelike brief van Christus is, deur ons diens berei, geskrywe nie met ink nie, maar met wat? Met die Gees van die lewende God. Dis waarmee dit geskryf is. Die volheid van die Here Jesus waaroor ons die hele week gepraat het, die verheerliking van Christus, is geskryf met die Gees van die lewende God, nie op die kliptafels nie, maar op die vleestafels van die hart. So 'n vertroue het ons deur Christus by God. Nie dat ons uit onsself bekwaam is om iets as uit onsself te bedink nie, maar ons bekwaamheid is uit God. Kan ek vir jou vra, omdat jy so in die middel van die week het ons gepraat oor die tipe hart wat ons het. Of jy weet, 'n hart wat nie standvastig is nie, of ons het 'n standvastige, vaste gees. Omdat jy ons daaroor gepraat het, Psalm 51 uit. En my vraag net opnuut vanoggend vir jou is, as ons bekwaamheid uit God het, is dit presies die ding wat Dawid gesê het. Wie is die een teenoor wie hy gesondig het? Teenoor God. So as ons redemption daar lê, waar lê ons bekwaamheid, dan sê Paulus, maar ons bekwaamheid is ook uit God. Dis waar ons fokus is. Ek lees nou vanaf vers 6 val ons in. Dis nou God, wat ons ook bekwaam gemaak het as dienaars van 'n Nuwe Testament, nie van die letter nie, maar van die Gees. Van die letter maak dood, maar die Gees maak lewend. En as die bediening van die dood met letters op klippe gegraveer in heerlikheid was, sodat die kinders van Israel nie die oë kon vestig op die aangesig van Moses nie, vanweë die heerlikheid van sy aangesig, wat tog moes vergaan. Hoeveel te meer sal die bediening van die Gees dan nie in heerlikheid wees nie. Dis tot vers 8, ek wil net nog so 2 versies lees. Want as die bediening wat veroordeel heerlikheid was, veel meer is die bediening wat regverdig maak, oorvloedig in heerlikheid. Nou as jy net na hierdie versies kyk, liewe vriende, in die konteks hiervan is daar eintlik, jy kan maar net daar lees, is daar 2 tipe bedieninge waarvan die skrif ons hier vertel. Die een noem hy die bediening van die dood. Die ander noem hy die bediening van die Gees van die lewende God, die lewendmakende bediening. Nou in die hele week het ons gesels oor die krag van die Heilige Gees in ons lewens en wat die Heilige Gees doen wanneer hy in ons lewens inkom. En ek wil vir jou vra, as jy net hierdie week moes opsom, jy wat kom luister het, sou jy sê dis 'n bediening van die dood of 'n bediening van die lewe? Dis nie 'n moeilike antwoord nie, hoor. 'n Bediening van die lewe. Waarom is daar dan doodsheid in ons beendere? Is dit dalk omdat daar nie 'n genoegsame, volle openbaring is van die lewende Here Jesus Christus nie? En die voltooide werk wat hy kom doen het nie? Jy sien, die skrif sê eintlik, as jy net hier kan lees, nie net die 2 bedieninge, hy praat ook van die vrug van daardie bediening. Sterkte my skat, hoor. Hy praat ook eintlik van die vrug van die 2 bedieninge. Die een vrug van die een bediening en hy dra vrug, maar dis 'n dooie vrug. Maar die bediening van die Gees van die lewende God wat in ons lewens ingebring het, bring nie net 'n geestelike dood, hy maak lewe, hy bring die gawe, hy bring die life in abundance, dis wat hy bring. En ek gaan dit weer vir jou sê, ek het dit in die week gesê, is dat toe die Here Jesus van die Vader ontvang het, die belofte, die Heilige Gees en hy dit uitgestort het, wat het na ons toe gekom? Die gawe
En wat bring die gawes saam met hom? Die gawes. En wat gaan die gawes doen? Dit gaan Jesus verheerlik. Dit gaan die volheid van die Here Jesus Christus bring. Inteendeel, dit gaan 'n bediening van die lewe lewendig maak in ons liggame. So hier sit ons. Ons is nog 'n Pinksterdeur. Ons het nog een wat ons kan afmerk, nee. Of ons kan by 'n punt kom en sê, weet jy wat, nee, vir my is dit deurslaggewend om deur die lewendmakende Gees van God, wat die volheid van die Here Jesus Christus verheerlik in my lewe, vanuit die krag van daardie bediening vir die res van my lewe te leef. Ons kan by daai punt kom. Sien, want die vrug van die lewendmakende bediening is die gawe, die lewe in abundance. Is dit nie presies wat Jesus sê in Johannes 10 nie? Ek het gekom om vir julle lewe in abundance te kom gee nie. Ek het gekom om vir julle lewe in volheid te gee. Sien, enige bediening, liewe vriend, besef ek as ek daaroor dink, sal gekenmerk word deur of dood of lewe. Nou hier is dit interessant en ek wil 'n klein glimlag hier op my gesig sit, want wanneer dit by die definisies daarvan kom, is dit absurd hoe mense dit gaan begin definieer. Jy weet, as mense net met hierdie twee oë kyk en nie wat Paulus in Efesiërs bid wanneer hy sê, Here, ek bid dat hulle die waarlik in 'n geestesoë so sal verhelder dat hulle die hoop van hulle roeping sal verstaan nie. Wanneer ons met ons fisiese oë na 'n bediening gaan kyk en dit met oogwaarde met die eerste oppervlak gaan meet. Presies, omdat jy in Psalm 51 het ons gesê dat waar die Here wil werk en waar die Heilige Gees eintlik verskriklike heilige werk wil doen, is in die binneste, in die verborgene van die mens. Maar op 'n manier het ons gekom en gesê, as solank ons net ons uiterlike kan afstof en dit kan blootstel vir die mensdom, gaan ons ten minste met baie goed kan wegkom en gaan mense na ons uiterlike kyk en sê, "Sjoe, maar julle is oulik." Maar weet jy, wanneer dit kom met die bedieninge van die dood en die lewe, kyk die Here nie na uiterlike dingetjies nie. Hy kyk na wat in die binneste geheilig is deur die Gees. Dis waar hy kyk. Psalm 139 is absoluut niks wat jy vir die lewende God kan wegsteek nie. So wanneer ons dit nou moet meet, hierdie bedieninge, die bediening van of die dood of die lewe, is dit vir my interessant. Want mense kom en sê, "Wow, 'n bediening is lewe as daar 'n vibrant atmosfeer is in die kerk, wanneer daar 'n energieke kommunikasie is en wanneer die pastoor lekker lewendige preekstyl het, dan is daar lewe in daai kerk." En ons sal sê, ons gaan etlike lysies opstel van bedieninge. As al hierdie bedieninge funksioneer in ons gemeente, dan is dit 'n lewende gemeente. Of ons sal sê, "Sjoe, die voorkoms in die kerk is so excellent, dit is pragtig." En omdat dit so pragtig is, moet dit 'n lewende gemeente wees. Dit raak ons definisies. En weet wat is dan ironies, is dat daai selfde mense wat in daai kategorieë begin dink, na 'n ander bediening begin kyk, of na individue, of na families, of na kerke, en dan sal hulle sê, as daar, jy weet, dat die teendeel waar is dit is dood, daar's niks energiek nie, dit is alles net so pap. Dit kan die Gees kan nie daar wees nie. So ek wil vra, wie van julle kan tot in die verborgene en die diepgaande hart van 'n mens inkyk? Wie? So met watter mate meet ons? Behalwe wanneer dit kom by die vrug van die lewendmakende Gees en die Here Jesus verheerlik is en iemand oorloop van die Here Jesus. My vraag is, gaan dit gepaard met helder ligte, groot bands, flashy goedjies, indrukwekkende styl, moet ek nou eintlik hier op en afspring soos 'n rockster om mense op te suig? Gaan dit beteken ons is vol van die Gees? Of gaan dit presies beteken wat ons die hele week met mekaar gedeel het en sê dat God het 'n behaag in die verborgene en die diepe van die mense wanneer ons regtig 'n hartsondersoek kom en wanneer ons van 'n verslaafd gees oorbeweeg na 'n vaste gees, van 'n stikkende hart na 'n rein hart. Wanneer ons begin funksioneer in die salwing van die Here, wat hy gebring het deur sy inwoning, nie deur 'n uiterlike iets nie. En wanneer ons begin lewe uit daai krag uit, jy sien, dan sal mense sê die bediening van die dood is wanneer mense vol hipokrisie is, vol, jy weet, koudheid, liefdeloosheid, felheid eintlik, wanneer mense begin om ander mense te judge, dan begin ons eintlik funksioneer in 'n bediening van die dood, en dan kan hy uiterlik lyk soos wat hy wil lyk, hy kan mooi lyk, en ek praat nie nou net van kerk, en ek praat individueel, jy weet, ons kan buitelik in ons mooi wees, maar as ons aan loop, dan judge ons almal oor wat hulle sê, oor wat hulle dink, ons is hypocrite, ons is eintlik 'n fariseer gees in ons hart, ons is eintlik vuil van binne af, want alles wat mense van ons is net uiterlik. Maar nêrens het ons by 'n punt gekom wat ons stil geraak het voor die lewende Gees van God.
en die vraag gevra, wat 'n bediening funksioneer in my lewe, die bediening van die dood of die bediening van die lewe? Ek wil die vraag omgekeerd vra, hoe lyk 'n bediening van die lewe? Hoe lyk 'n bediening van die gees? En ek dink as ek kortliks net 'n paar dinge hier kan opnoem, 'n bediening van die lewe is vol van liefde. 1 Johannes 4 sê God is liefde. So as God die grootste realiteit is, en dit is waar ons gepraat het, wanneer die beeld van God herstel word deur die werking van die Here Jesus Christus en wanneer die Gees van die hoof van die gemeente ontvang is en aan ons uitgestort is, dan kom bekragtig hy nie net die beeld van God die Vader, God die Seun en God die Heilige Gees in ons lewens nie. Hy kom sê nie net vir ons wat dit is, hy maak dit letterlik lewend binne in jou hart. En dan funksioneer jy vanuit die definisie van wat ware ahava liefde is, en dit is God. Liefde tot God, liefde tot die nasie, tot die naaste, die twee en die nasie, by the way, hoor. Dit kan nie geskei word nie. Dit is in mekaar ingevleg. Ek dink dit is hoe 'n geesvervulde bediening lyk. Het sy kerklik of individueel? Ek dink dit is vol vrede. En wanneer ek weer vrede sê, is ek nou by 'n punt in my lewe wat ek wil sê, weet jy wat, vrede, praat ek van ware goddelike vrede, die vrede wat die Here Jesus gesê het, hy nagelaat het, nie die vrede wat die wêreld gee nie, want dis 'n valse vrede, dis soos 'n sousie wat jy oor 'n patty gooi. Hy bedek net en dit het geen krag nie, dis 'n ou valse ou vrede. Maar ware vrede is gewortel en gegrondves in vertroue in die Here Jesus Christus. Ek dink dis 'n bediening vol van presies waar ons donderdag aand uitgekom het verlede week met die hemelvaart, oor die gesindheid wat in die Here Jesus was voordat hy opgevaar het en uitermate verhoog is. En wat was dit? Dis waarvan Jesaja 42 al getuig. Wat God sê, hier is my knegt, dis diensbaarheid, dis nederigheid, dis lewe neerlê, dit is, en hoor my nou mooi, ek bedoel dit met totale liefde in my hart, jy is nie net diensbaar en nederig en liefdevol vir mense wat in jou kerk sit nie, hoor, jy bedien nie net na binne nie, jy bedien juis na buite. Hierdie mure is maar net sodat die son nie kan inskyn en ons op die skerm kan sien, weet julle dit? Weet julle dit? Is julle skaam? Sou julle graag wou hê die mure moet wegval en mense sien hoe julle die Here aanbid? Nee, wat ons moet dit agter toegeverste vensters hou. Maar wat ek net baie wou sê, die van julle nie is by ons of nie die is, ons is nie 'n geheime organisasie wat goeders toeverf dat mense nie kan inkyk nie. Ons skop ook nie die emmers hierso of wat ook al nie. Dit is net ter wille van die son wat nie moet inkom nie, maar hier's my hart. Eintlik moet in die gees, wanneer ons funksioneer in die bediening van die gees, moet daar geen mure wees nie. Inteendeel, die skrif sê die Here Jesus het die skeidsmuur klaar om afbreek. Klaar. So ons is vol van nederigheid, vol van gebrokenheid, vol van diensbaarheid. Eintlik presies wat Filippense 2 gesê het, die bediening van die Here Jesus Christus. Ons is vol vertroue in God. Ons het 'n vaste vertroue in hom. Ons is vol van wie hy is, vol van egtheid, vervuld in die eenvoud van die Here. Ek wil nie te lank hier by stil staan nie, want ons gaan nou lekker pannekoek eet, maar weet jy wat, dis iets wat ek in die week gesê het, wat vir my dalk die meeste geroer het in my voorbereiding. Dit is wanneer die Gees van God, die volheid van die Here Jesus in jou hart bring, dan maak hy jou hart, jou besnydene hart, sag vir die woord van die Here. Sag. Vol vriendelikheid, vol warmte, vol sagtheid, vol teerheid. Wanneer laas het jou arm om iemand gesit in die kerk? Sal met hom gehuil. Wanneer laas? Maar iets in ons samelewing het vir ons gesê, jy moet asseblief net nie huil in die samelewing nie. Asseblief net nie, want mense gaan dink jy is swak. Ek wil vandag vir julle sê, ek is swak. En ek rejoice daarin. Want wanneer ek swak is, gaan hy sterk wees. Wanneer ek moeg is, gaan hy my krag wees. En ek sê nie net hierdie goed nie, want dan gaan ek 'n hipokriet wees as ek dit net vir julle sê. Maar ek wil nie hê dat jy saam met my moet kom weet wat my gebrokenheid en my seer is, en my slegheid en my foute is nie. Ek wil juist my opstel, want dis die wonderlike ding, omdat die hoof van die gemeente Jesus Christus uitermate verhoog is, en die belofte ontvang het wat hy uitgestort het, sodat ons as gemeente 'n uitstraling kan wees van sy heerlikheid. En wat sou die Here Jesus doen met iemand in die gemeente wat swaar kry? Dink jy sê, gaan sit in die hoekie tot jy beter voel? Of sal hy na hom toe gestap het en sy arme omgesit het en gesê, saam met jou sal ek ween tot jy beter voel, en ek sal bly sit. Ek is by jou al die dae tot die volleinding van hierdie wêreld. So my vraag is, waar kom hierdie lewe vandaan? Hierdie ware lewe van die bediening van die Gees, die bediening van die lewe. 2 Korintiërs 3 vers 3, ek het dit nou nie op die skerm nie, antwoord en ek lees dit vir jou, omdat julle duidelike brief van Christus is,
deur ons diensberei, geskrywe, nie met die ink nie, maar met die gees van die lewende God, nie op kliptafels nie, maar op die vleestafels van die hart. Tweede ding wat ek wil sê, ek het nou net die vraag gevra, waar kom die bediening vandaan? En die skrif sê, uit onomwonde, pragtig, daar is my favorite woord vir die week, waarheid, dit kom van die gees van die lewende God. Dis waar die bediening vandaan kom. Die probleem is, hoekom baie mense nie die bediening van die lewe ervaar nie, is presies van die vers sê, omdat hulle harte klip hard is. Klip hard is. Maar weet dan, sien ek die profesie van die nuwe verbond in die Ou Testament, waarby ons nog in die Bybelskool lieflik gaan uitkom. En dan sê hy, maar dat wanneer ek sal kom, en dan sê hy, ek dink iets soos 5, 6, 7 keer is sy naam, ek is gaan dit doen, heel verwys in Exodus 3 toe, en dan sê hy eintlik, wanneer ek sal kom, sal ek die sagtheid in jou hart bring, in jou hart van vlees gee, ek sal my gees gee in jou binneste, en my verordening, en my natuur, en my lewe, en my gesindheid, ons kan alles begin opnoem, wat die woord sê, op jou harttafel ingraveer, dit is hoe bediening van die lewe lyk. Ons het juist hierdie liedjie geluister, want ek wil eintlik sê, as 'n gemeente gaan probeer om 'n kosmetiese verandering te bring, beteken dit niks. Weet, dit is waar ons vasgevang is in ons tyd. Mense is besig met cosmetic changes. Hulle sit lipstifie op hulle kerk. Verstaan jy, ek praat nou 'n voorbeeld. Het sal absurd wees as hulle buite op die deur lipstifie sit, maar lipstifie op die kerk, eyeshadow op die dominee, jy weet, dis 'n bietjie veranderinge hier en daar, maar dit beteken absoluut niks. Wat ons nodig het is die gees van die lewende God. In die volheid van die Here Jesus verheerlik in mense se lewens, dat mense 'n diepgaande geloofsopenbaring sal kry van die knegt van die Here Jesus, en lewe uit daai krag uit. Hoekom? Want God is die outeur hiervan, die gees van die lewende God. Jesus sterf juis, liewe vriende, sodat ons kan ontvang die lewe van God in oorvloed. Dis hoekom hy gesterf het. En dit is wat ek in die week gesê het, dit is absurd as ons net gaan bly stil staan by die feit dat Jesus is gekruisig. Hy is begrawe en opgestaan en uit hemel toe gevaar, en daar stop ons geloofslewe. Inteendeel, ek dink dis waar dit begin. Dis waar die krag van die Here nou gaan begin deurvloei na sy kinders toe, veral wanneer hy sy gees gaan uitstort oor mense en wat hy reeds gedoen het, en ons in die volheid gaan inlei en ons leef in daai bediening. Ek dink na hierdie week se boodskappe, dink ek persoonlik, mag ons maar opnuut vir onsself vra, in watter bediening leef ek? Laaste vers, in 2 Korintiërs 3, vers 17, sê, die Here is die gees, en waar die gees van die Here is daar vryheid. En dan word dit eenvoudig met eerste oogopslag op die teks. Net deur die invluistering van die gees, sê dit eintlik baie eenvoudig, straightforward. Wanneer die gees van die lewende God in jou lewe inkom, en wanneer die Heilige Gees kom, is daar nie spiritual bondage op 'n mens nie. Dis wat dit eenvoudig sê. Jy's nie in kettinge vasgemaak nie. Die oomblik wanneer 'n kerk of 'n bediening jou in kettinge vasmaak, wil ek vir jou my favorite sê, run, Forrest, run. Die oomblik wanneer die Here Jesus Christus nie die fokuspunt is van 'n bediening nie, wil ek vir jou sê, run, Forrest, run. Vryheid om te leef in alles waar ons hierdie week getuig het, ek gaan dit vinnig opnoem, dondergaand, dat dieselfde gesindheid wat in die Here Jesus Christus was in julle leef. Maandag aand het ons gesê, dat die salwing van God het op ons kom rus, deur die Here Jesus Christus, Johannes 14, dat ons by julle 'n tuiste kom maak het, dat die salwing op ons kom rus het. Dinsdag aand wat ons getuig het, dat nou as gevolg van die gees van heiligmaking, ons kan funksioneer vanuit daai gees, en dat ons in 'n proses van heiligmaking is, en prys die Here, dat ons deur die Here Jesus reeds geheilig is. Woensdag aand, dat ons by 'n punt gekom het en gesê, as hierdie goeie werklikheid in ons lewens is, dan moet ons harte ondersoek. Is ons ware besnedenis van hart, of is ons onbesnyde harte? Funksioneer ons in 'n soetsappige gees, en 'n spiritual bondage van tradisionele geloof en kerk speel? Of het ons by 'n punt gekom waar ons in 'n vaste gees, onwankelbaar, op 'n vaste rots is, uit die modderige sluik, uit die kou van vernietiging uitgered, ons staan in die heerlikheid vir die Here. En toe het ons gesels oor, wanneer dit kom om die bedroefdheid van die Heilige Gees, ervaar ons nog die roeping in ons hart vir verlore mense? Of is dit me, myself en I, en my intellek en my kennis, en wat ek myself van volprop, en wat help dit? Just vir so lank sin daar. Wat help dit, jy prop jouself so vol, maar jy loop nie oor nie? Wat help dit, ons het net nog 'n Pinkster deurgemaak, en jy is so vol geprop, maar dit loop nie oor nie? En dis juist hoekom ons Vrydag aand gekom het, lekker koue Vrydag aand,
het ons gekom en gesê, nou wees nou vervul in die Heilige Gees. Inteendeel, die woord plero in die Grieks beteken loop oor in die volheid daarvan. En wat is die volheid daarvan? Dit is niks minder of meer as die Here Jesus Christus nie. Jy weet, ek was koud so 'n paar weke terug. Koud geslaan in my hart toe ek weer opnuut gaan lees. Ek het nou die dag vir julle 'n paar keer gesê gaan lees dit, maar ek gaan dit nou vir julle 3 verse uitlees van wat die Here Jesus Christus met 'n klomp gelowige, godsdienstige mense rondom hom vergader vir hulle gesê het in Matteus 23. Hoor wat sê Jesus vir hulle toe hy met die Fariseërs praat. Matteus 23 vers 4 sê hy vir hulle, want hulle bind pakke saam wat swaar en moeilik is om te dra en sit dit op die skouers van die mense, maar self wil hulle dit nie met hulle vinger verroer nie. Kan ek gou iets hieroor sê? Ek het by 'n punt gekom waar ek gesê het, ek sal niks preek as ek dit nie kan leef nie. En die probleem wat Jesus eintlik hier aanspreek is, wanneer ons by 'n punt kom en sê, weet jy wat, hierdie ouens sê vir jou, doen dit, maar hulle gaan self dit nie eens doen nie. Matteus 23 vers 25 sê Jesus, julle maak die buitekant van die beker en die skottel skoon, maar binnekant is dit vol roof en ontmatigheid. Matteus 23 vers 27 sê, julle is net soos gewitte grafte wat van buite wel fraai lyk, maar van binne vol doodsbene en alle onreinheid. Die uniekheid is as jy die profesie sien in die Bybel, wat kan met dooie beendere gebeur wat dood lê in 'n vallei? Wat gaan gebeur as die lewende Gees van God daaroor gaan gespreek word? Lewe! So as jy vanoggend of deur hierdie week aangespreek gevoel het en jou hart besny is in die Here, bring jou dooie bene en die Here maak dit lewend. So eenvoudig soos dit, hy bring die volheid van sy seun. Jy sien Jesus se bediening, sy lewe. Jesus se hele lewe het gestaan onder hierdie lewende, werkende bediening van die Gees van God. Sy hele lewe het onder dit gestaan. Hy het bedien vanuit die Gees van vryheid, van vrymaking. Niks wat hy gedoen het nie gefunksioneer binne hierdie Gees van vrymaking nie. Inteendeel, ek wil vir jou nog 2 kort voorbeelde gee en dan is ek klaar. Kan jy belief het? Kortste preek van die week. Lukas 4 vers 18 beteken, sê dat Jesus net nadat hy die duiwel versoek is, kom hy op 'n Shabbat, kom hy in 'n sinagoge ingestap en hoe dit gewerk het is hulle die skraal gaan haal en dit vir hom neergesit en oopgemaak van waar ons laasweek opgehou het, gaan jy nou verder lees. En Jesus maak die skraal oop en hy begin lees uit Jesaja 61. Is dit toevallig? En die gemeente sê ja, dominee. Nee, dominee, dit is nie toevallig nie. En hy begin lees, en wat staan is die volgende wat hy lees. Hoor wat lees Jesus? Hy sê, die Gees van die Here is op my, omdat hy my gesalf het. Klink dit vir julle bekend na wat ons hierdie week gelees het? Omdat hy my gesalf het om 'n blye boodskap te bring aan die ootmoediges. Hy het my gestuur om te verbind die gebrokenes van hart, om vir die gevangenes 'n vrylating uit te roep, om vir die geboeides opening van die gevangenes uit te roep, om uit te roep 'n jaar van die welbehae van die Here en 'n dag van die wraak van ons God, en al die treurendes te troos, en om vir die treurendes in Sion te beskik, dat aan hulle gegee word sieraad vir as, vreugdeolie vir treurigheid, 'n gewaad van lof vir 'n verslae gees, sodat hulle genoem kan word terebintenis bome van geregtigheid, 'n planting van die Here tot sy verheerliking. En die gemeente sê dit eenvoudig, amen. Dis wat hy sê. En dan sê Here Jesus, ek kon net sowel daai Shabbat in die sinagoge gesit het, want dit is net so 'n topic vir ons lewe vandag. En nog steeds is die lewende werkende Gees van God en die vrymaking van die Gees nog steeds presies dieselfde krag en werking in ons kerke vandag. Waar is jou lewe? Sien, dit was donderdag aand was by die hemelvaart, het jy jou knie gebuig? Het jou tong bely tot die uitermate verhoging van die Here Jesus? Het jy voor hom neergebuig? Het jy jou lewe kom neerlê vir Christus? Is hy die Alfa en die Omega, die God van jou lewe? Dis ook 'n bediening deur die Gees, omdat Jesus ons kan voorloop. Hy het self voorgeloop in die nederigheid van die Gees en deur die diensbaarheid aan God, het hy self deur die Gees gaan leef, dit wat God hom gestuur het om te gaan doen. Hy was die perfekte voorbeeld. En Jesus se vreugde is om mense totaal en al te bevry, te bring in die Gees van vryheid. En hier is my laaste punt, 2 puntjies wat ek wil noem. Wat is die Gees van vryheid? Weet jy hoeveel mense, selfs in ons dorpie, sê, jy is nou vry om te doen net wat jy wil, jy is nie meer onder die law nie. Wie as ek by sin hoor, nee, wil ek pannekoek bak. Dit is nou absoluut silly, ek gaan daai delete. Ek wil eintlik iets sterker sê, toe dink ek moet nie nou uit jou vlees uit iets sê nie. Ek raak regtig geweldig ontstel as ek dit hoor.
Want dit is vir my absolute klap in die gesig van die Here. Wanneer God in Jesus vir ons die vreugde bring en die blydskap bring van die bediening van die lewe wat eintlik 'n bediening van vryheid is. Wanneer die Gees van die Here waar hy is daar vryheid. Beteken daai vryheid eenvoudig 'n vryheid, nie 'n vrymaking om my eie genietinge in die lewe te gaan geniet nie, want die Here het my mos nou klaar vergewe nie. Daai vryheid is sodat ek die Here kan dien. Sodat my hart kan sag wees vir sy woord. Sodat ek kan funksioneer en hom kan volg en uit die krag van die Gees tot die volheid van die Here Jesus kan leef. Sodat die daarom van die sin. Dis hoekom ons vrygemaak is. Jy is nie bevry om uit jou eie wee te gaan wandel nie. Jy is uit iets bevry om sodat jy tot vryheid kan beweeg in die Here Jesus in. Jy is nie vrygemaak om nou te gaan dwaal waar jy wil nie. Jy is juist bevry sodat hierdie versie wat ons in die begin van die jaar opgesit het, een van jou lieflikste genietinge in die lewe kan wees. En dit is dat sy voetspore drup van vettigheid. Jy loop agter die salwing van die Here aan. En in sy voetspore is daar bediening, daar's oorvloed. Daar is enorme liefde en oorvloed en lewe. Nie doodsheid nie, lewe. En die genietinge van sy voetspore wat drup van vettigheid. Maar die ding is, as jy gaan dwaal net waar jy wil, gaan jy dalk sy voetspore mis, omdat jy nie doelbewus agter die Here aanstap nie. Maar jy stap waar jy voel jy wil stap. By the way wil ek sê, dit is ook nie om dowenete dat die Here jou daar plaas waar hy jou geplaas het nie. En dat jy daar waar jy geplaas is, die voetspore van vettigheid kan volg, en die Here kan dien in daai proses. Romeine 6 vers 18 sê, en julle is vrygemaak van die sonde en het julle diensbaar geword tot die geregtigheid. Hoor julle dit? Ons is vrygemaak van iets sodat ons diensbaar word aan die geregtigheid. Wie het die geregtigheid vir jou losgekoop? Die Here Jesus. Wie het agter dit gesit? Dit was God se plan. Wat is geregtigheid? Vryspraak, vergifnis, versoening. Romeine 6 vers 22 sê, die vrug van die vrymaking is juist die heiligmaking. En uiteindelik lei dit jou tot die ewige lewe. Hoekom wil jy op enige ander weg gaan stap? Hoekom? Ons is vrygemaak sodat ons onsself nie sal versadig en enigiets anders te behalwe in die genietinge van die Here nie. Dis hoekom ek vir julle Psalm 36 gelees het. Hoe lieflik is die genietinge van die Here in sy huis. Nou kyk, as ons dit nou net moet terugtrek na 'n kerk toe, kan dit dalk 'n bietjie shaky raak, né? Maar as ons dit terugtrek in die tempel van die Heilige Gees en in die inwoning van die Here Jesus, ons het by jou kom woning maak. Ons het onsself kom beautify hier in jou binneste, Exodus 15 se loflied. Dan raak dit mooi dat wanneer ons vanuit die krag wat uit die innerlike vloei en uitvloei, strome lewende water sal uit julle binneste buitentoe vloei. Open my lippe, Psalm 51, dat ek u lof kan verkondig. Laat die lewende water uit my uitvloei, Here. Laat ek 'n getuienis wees, 'n lig vir die nasies. Wandel voor die aangesig van die Here en julle sal nie val nie. Dieselfde verbondsbelofte aan Abraham. Dis die krag waarin ons moet stap, sodat ons lewe sal getuig dat ons drink uit die fontein van die genietinge van die Here en dat ons in sy lig die ware lig sien. Dis ons krag. Dis ons boodskap. Filippense 2 sê dit so 'n bietjie anders in vers 3. Hy sê, laat dieselfde gesindheid wat daar in die Here Jesus Christus was in julle leef. So wat is sy gesindheid? Hy het dit geen roof geag om sy lewe op te offer vir jou nie. Geen roof. In nederigheid, nie in eie belang nie, in knegskap en in diensbaarheid, kom lê hy sy precious lewe vir jou neer. Sodat 'n ewigdurende verbondsbelofte wat al lang terug in Abraham gemaak is en die mens soveel keer dit gefaal het en gefaal het en gesê het, gee maar vir ons sal dit doen en dit nie kon doen nie, dat hy uiteindelik sy eie lewe sal moes gee om dit te bekragtig deur die bloed van sy seun. Ons kan nou so lewe. Ons kan lewe in hierdie nuwe bediening van die lewe. Jy het geen, maar absoluut, ek gaan dit vir jou sê, jy het geen rede. Jy wat vandag in hierdie kerkgebou sit, jy het geen rede dat jy nie in hierdie lewendmakende gees kan leef nie, geen rede nie. Want die hemelvaart het alles wat gebeur het, van die geboorte af, deur sy lewe, vanaf 30 tot 33, al die profetiese aksies, al die skadies, al die heenwysings in die Ou Testament, alles wat vervul is in die Seun, sy lewe wat hy neergelê het, die dood wat hy oorwin het, die begrafnis, die opstanding, die hemelvaart, die uitermate verhoog het, alles bekragtig. Sodat jy nou daai lewende gees kan ontvang en uitermate verhoging, sodat jy in die volheid van ons Here Jesus kan leef. Dis hoekom
Ek wil afsluit met waar ons reg in die begin het. Handelinge 2 vers 33 sê, en nadat hy dan deur die regterhand van God verhoog is, en van die Vader die belofte van die Heilige Gees ontvang het, het hy dit uitgestort wat julle nou sien en hoor. Wat het hulle gesien? En wat het hulle gehoor? Net manifestasies of die verkondiging van die boodskap van die gekruisigde Here Jesus en die opgestane Here Jesus? Dit was 'n verheerliking van die Here Jesus Christus. Dis wat hulle gesien het. Dis wat hulle gehoor het. Die Gees wat uitgestort is, bevry, hy maak vry, hy red ons. Hy red ons vanuit 'n sterwe tot onsself. Hy red ons uit ons eie onafhanklikheid uit, as ek dit mag sê. Hy red ons uit die ding wat ons nou die meeste gaan vashou en 'n kliphard hart gaan maak. Hy red ons van trots. Hy stroop jou daarvan, en dis wat ons in die week gesê het. Miskien het jy nodig dat jy gaan stil raak en die Here regtig waar 'n slag jou hart vir jou flush en skoonmaak, sodat jy met 'n rein hart en 'n vaste gees voor God kan kom staan. Jy's bevry, jy's vrygemaak, jy's gered. Tot wat? Uit iets uit. Tot 'n nuwe lewe in die Here Jesus Christus. 'n Lewe van deernis, 'n lewe van dankbaarheid, 'n lewe van godsaligheid en 'n lewe van die ware vrede wat alle verstand te bowe gaan. Dit is die punt wat ek in die week probeer maak het. Selfs al kom jy by die einde van jou lewe en jy word getakel deur die gruisamste siekte wat jy aan kan dink, wat ek al soveel keer in my bediening gesien het, kan jy in die vrede van die Here heen gaan en weet God verlaat jou nie. Die ek is wat ek is nie net onwankelbaar nie. Hy is by jou. En daar is vir hom geen groter joy as dat sy Gees oor die chaos en die doodsheid van jou lewe kan begin beweeg, oor daai dooie beenderre en daai kliphart van jou hart kan begin sweef en inwerk op daai doodsheid van jou hart en vanuit jou liggaam uit, jou hele holistiese wese, nuwe lewe kan bring. Ek vra vir jou, as hierdie gemeente net dit op amen kan sê, nie net amen en sê, wow, dit was cool nie, maar dit gaan leef. Wat 'n impak het ons nie net in hierdie ou dorpie nie? En hier gaan dit nie oor die empire van 'n gemeente nie, dit is die laaste ding, ek neem dit op, so ek sê dit juis onomwonde, dit is nie 'n empire nie, want hier is nie mure nie. Hier is nie mure nie. Dis nie 'n empire nie, maar dit is die lewe van die lewende God, die brief van die Here Jesus Christus, ingegraveer in ons hart, geskryf op ons, sodat ons deur die Heilige Gees ons sal verheug. En vandag herdenk ons die koms en die uitstorting van die Heilige Gees. Hoe 'n vreugde! En hy het ons nie net gelei tot die volheid van Christus, hy het die volle natuur van die lewende beeld van God die Vader, God die Seun en God die Heilige Gees opnuut weer kom lewend maak in ons harte. En dis wat ek net gevra het. So hoe lewe jy nou? Nog 'n Pinkster is verby. Eintlik moes ons hier gesê het, nog 'n I Got T-shirt 2019, dan en dusted. Dan en dusted. Of gaan ons voortleef nou? Vanuit die legacy van nie van die Pinkster nie, maar van die volheid van die lewe van die Here Jesus Christus, die volheid van die lewendmakende Gees, die volheid van die Gees wat ons vrygemaak het, gaan ons leef vanuit dit, sodat die Heilige Gees die lewende Here Jesus Christus in jou kan laat oordra, en dan wil ek Psalm 91 se woord gebruik, en dan wanneer hy oorgedra het in jou lewe, in jou binneste, in jou verborgene, diep binne in jou heilige werk begin doen het, dat dit daar sal verlig. Dit is die bediening van die lewende